Hallo allemaal, baie welkom bij ons eredienst, elke lidmaat, waar ook al jezelf bevindt. Het is een voorrecht om een boodschap vandaag aan jullie te kunnen brengen, zo op hier die Goeie Vrijdag. En ons vertrouwen dat die Heere jullie tot dusver beschermt het en bewaart het, en dat je daarom ook iets kan beleven van zijn goedheid op hier die dag waar ons die kruisiging vier. Ik heb een kort boodschap wat ik vandaag met jullie wil deel, maar voor ons begin, kom ons buig die hoofde, dan ontvang ons die seën, en daarna sal ek vir ons voorgaan met die wil van die Heere. Heere, ons kyk op naar die bergen en ons vraag waar sal daar vir ons hulp vandaan kom. En dan antwoord U wat die ewige is, U wat die enigste is, dat ons hulp van U af is, U wat ook die almachtige is. En Heere, daarom bid ons wees vandag met ons gemeente, genade en vrede vir julle, van God die Vader, van God die Seun en van God die Heilige Gees. Amen. Ek lees vir ons die wil van die Heere uit 1 Johannes, uit 1 Johannes 4, daarvan vers 7 af, en uiteraard sê dit ook aan by die boodskap vandag. Daar staan, geliefdes, ons moet mekaar lief hê, want liefde kom van God, en elkeen wat lief het, is een kind van God, en ken God. Wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie, want God is liefde. Hierin is Godse liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste Seun het hy na die wereld toe gestuur, sodat ons deur hom die lewe kan hê. Werklike liefde is dit, nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het, deur sy Seun te stuur as versoening vir ons sondes. Geliefdes, as dit is, hoe God sy liefde aan ons bewys het, dan behoort ons mekaar ook lief te hê. Ons lees tot sover, dis die wil van die Heere. Kom ons buig ons hoofde en dan bid ons saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Heere, dankie dat ons vandag hier by mekaar kan wees. So in ons klein groepies dalk, of net as familie. Maar Heere, ons weet ook al, is ons nie noodwendig in 'n kerkgebou by mekaar nie. Is ons by mekaar in gees en in geloof. En ons sê vir U dankie dat ons U kan dien, tot U kan bid, en Heere ook so kan by mekaar kom in ons klein samesyn, en nog steeds deel kan wees van 'n groter familie, 'n wêreldwye familie. Heere, dankie dat U vir ons sorg. Dankie dat U vir ons omgee. Dankie dat U vir ons goed is, ten spyte van omstandighede, ten spyte van moeilike tye. Heere, dankie dat U altyd daar is, ten midde, van dinge wat rondom ons gebeur, waarvan ons nie noodwendig hou nie, en baie keer ook geen beheer oor het nie. En daarom ons gebed, dat U met ons een en elkeen sal wees, dat U ons ore en ons harte sal open, om ietsie te hoor van dit wat in die woord staan. Maar Heere, ons bid ook, dat U met een en elkeen sal wees, waar ook ons reg oor die wêreld is, dat ons die teenwoordigheid sal voel, sal beleef, en ook sal weet, dat U die enigste ware en lewende God is. Ons bid ook in die besonder vir hulle wat nou deur 'n moeilike tyd gaan, nie net gesondheidsgewys nie, maar ook finansieel. Heere, ons bid vir elkeen wat toch alleen is, ons bid vir elkeen wat in die hospitaal mag wees, ons bid vir elkeen met wie dit geestelik nie goed gaan nie. En jy kan ons nie by mekaar uitkom nie, weet ons, ons kan bid. En mag daar die gawe wat U vir ons gegee het, ook in hierdie tyd vir ons baie beteken. Ons bid uiteraard ook vir ons wêreld. Ons bid vir genesing, en ons bid dat U wil sal geskied. En hoewel het moeilik is om dit te vra, Here, want wanneer ons bid dat U wil geskied, dan besef ons, ons plaas alle verantwoordelikheid buite onsself. Hoewel het baie moeilik is, vra ons het toch met die grootste vrymoedigheid, want U is God. U is ons God. Amen. Ons thema vandag, miskien so 'n bietjie iets van 'n ironiese thema, is Jesus, 'n verstommende teleurstelling.
En nou voorbeeld even jullie wat klippe optel en my wil gooi daarmee, want ja, ek weet hierdie grens baie naby aan laster. Kom ek verduidelik het, waar kom die thema vandaan? Omdat ons in die paastijd is, het ek oor die afgelope klompie weke juist gaan lees, die gedeeltes in die Bijbel gaan lees, wat vertel van hoe Jesus gevangen geneem is, wat vertel van Jesus se verhoor, en het uiteindelik ook van hoe hy gekruisig is. Ek het basis maar Jesus se hofsaak gaan bestudeer. En een ding wat elke nou en dan vir my uitgestaan het, was hoe verskeie mense teleergesteld was in Jesus. En nou praat ek nie net van sy teenstanders nie, selfs van sy disciples was op 'n manier maar teleergesteld in hom gewees. Ek dink Judas Iskariot is die ideale voorbeeld. Ek meen, hy het by 'n punt in sy lewe gekom, waar hy selfs bereid was om Jesus te verraai. Ek dink dit sê iets. Ek dink dit sê iets van waar hy was, geestelik, fisies, emosioneel. Jesus moes hom verskriklik teleergestel het, om so iets te doen. En om te dink, hy was vir 3 jaar feitelik elke liewe dag by Jesus gewees. Vir 3 jaar het hy saam met hom rondgetrek, gehoor wat Jesus geleer het, die wonderwerke gesien, wat Jesus gedoen het, en nog steeds het iets gemaak, dat hy bereid was om geld te aanvaar, in die plek vir Jesus se vriendskap. Geld te aanvaar in die plek vir Jesus se leierskap, Jesus se omgee, se liefde, eintlik Jesus se lewe. Ek meen, hoe anders verduidelik 'n mens dit, as dat hy 'n verskriklike gly in Jesus moes gevang het. Hoe anders? Hy moes teleurgesteld gewees het. Wat sy teenstanders betref, en ek dink ons kan dalk hier bygooi die mense wat geweet het van Jesus, die mense wat met hom te doen gekry het, maar toch gekies het om nie saam met hom te gaan, om hom te volg nie. Wat hulle betref, behalwe dat hy vir hulle teleurstelling was, in sommige gevalle verleentheid, is die ander ding wat ook uitstaan, hoe mense teenoor Jesus opgetree het, hoe hulle hom behandel het, die oomblik, toe hy nie wou doen, nie wou sê, wat hulle van hom verwag het nie. Verbaas jou eintlik, hoe mense wat Jesus glad nie geken het nie, eweskielik 'n opinie oor hom gehad het. Eweskielik goed vir hom gesê het, partykeer lelike goed vir hom gesê het. Eweskielik goed aan hom gedoen het, net omdat hy anders was as dit wat hulle verwag het. En dalk is dit juist die probleem. Die feit dat mense die verkeerde verwagtinge gehad het. Maar met dit nou gesê, besef julle ook dat ons vandag lewe in 'n wêreld waar heel wat mense nie glo nie, juis omdat hulle teleurgesteld is in die Jesus wat hulle ontmoet het. Dink 'n bietjie daaroor. En dan lewe ons ook in 'n wêreld waar heel wat mense nie meer glo nie, want hulle het uiteindelik vir Jesus ontmoet. So 'n stukkie ironie, nê? Maar dis nie sy skuld nie. En ek gaan het ook sê, ek dink nie dis die kerk se skuld nie. Ek dink dis omdat mense die verkeerde verwagting het. Vooral van wie Jesus moet wees. En dis waar ons thema vandaan kom. Daar's mense vir wie Jesus 'n teleurstelling is, daar's mense wat nie glo nie, want God pas nie in hulle verwysingsraamwerk in nie. Jesus of God pas nie in by hoe 'n God in hulle lewe moet werk nie. En een van die gedeeltes wat ek graag met julle wil deel, waar ons iets hiervan sien, staan in Lukas 23 van vers 8 af. Lees saam met my daar. Daar staan, Herodes was baie bly om Jesus te sien. Nou, miskien so'n stukkie agtergrond voor ons verder lees. Op hierdie stadium het die Joodse raad vir Jesus gevange geneem en hom uiteraard na Caiaphas toe gevat en daar het hulle hom eintlik in die geheim verhoor, volgens hulle eie wette. Maar omdat hulle hom nie tot die dood kon veroordeel nie, het hulle die oggend vroeg hom na Pilatus toe gevat.
En toen hulle daar aangekom het, toe kla hulle Jesus aan van het klomp goed wat hy nooit gedoen het nie. Onder andere het hulle gesê dat Jesus die hele volk opstook teen die Romeine. Nou daarvoor kon hy wel gekruisig word. Maar so in die hele gesprek en alles wat aangaan, hoor Pilatus op een stadium dat Jesus een Galileer is, dat hy eintlik van Galilea afkom. En hy sê toe, wacht een bykie, as Jesus van Galilea afkom, dan moet Herodes besluit wat met hom gebeur. So is die politiek wat ons raak sien. Weet die manne wou politisch correct opgetreed, anders is daar ons nou moeilijkheid, ek denk ons ken so iets daarvan in ons wereld ook, maar goed, kom ons los dit daar. Toe Jesus by Herodes aankom, nou staan daar, Herodes was baie blij om Jesus te sien. En omdat hy soveel van hom gehoor het, het hy al een geruime tyd die begeerte gehad staan daar, om hom te sien. En hy het ook gehoop om hom een of ander wonderwerk te sien doen. So, sien jy die prentjie? Herodes het duidelike verwagting, baie duidelik. En ek kan myself net indink hoe nieuwsgierig hy moes gewees het, hoe opgewonde Herodes moes gewees het, want Jesus het nogal een reputatie gehad. Hy het hoeveel wonderwerke gedoen, hy het hoeveel goed gesê, hoeveel goed geleer wat mense se lewens verander het. Jesus was op baie mense se lippe. So hierdie moes een groot oomblik vir Herodes gewees het. Hy kon uiteindelik ook self sien, waaroor gaan hierdie groot opgewondenheid, waaroor soveel mense gepraat het. Maar nou lees ons in vers 9. Hy het allerlei vrae aan hom gestel. So jy kan soms al iets in sy benadering net raak sien, sy opgewondenheid, allerhande vrae. Maar Jesus het hom niks geantwoord nie. Niks. En nou weet ek nie van julle nie, maar as ek met iemand een gesprek probeer hee, en ek praat met die persoon, en daar die persoon antwoord my nie, reageer nie eers nie, ignoreer my dalk, dan gaan ek myself baie vinnig vererg. Ek dink, dis miskien een stukkie menslikheid wat die mens hier raak sien. Maar Jesus bly nie net stil nie. Dit terwyl Herodes al die vraag het nie, Jesus doen ook nie een wonderwerk nie. Met ander woorde, Herodes het niks gekry van dit wat hy verwag het nie. Dit is een totale teleurstelling. Al wat hy hoor is hierdie klomp Jode wat staan in lawaai. En hy wil met Jesus praat en hier van die kant af, sê die Jode, soos in vers 10, die priesterhoofde en die skrifgeleerdes het hom heftig gestaan en beskuldig. Prentjie wat ek kry is dat niemand anders omtrent die woord in kry nie. En nou lees ons van dit wat ek vrolijk van gepraat het, van hoe mense dan soms optree wanneer hulle teleurgestel word. Want vers 11 sê, Herodes en sy soldate het hom toe met verachting behandel. Hy het hom met deftige kleed laat omhang, met hom die spot gedryf, en hom toe daarna na Pilatus toe teruggestuur. Eindelijk so'n bietjie tragies is het nie. Dat mense so lelik kan raak, net omdat hulle self van die begin af eindelijk verkeerd is. Jesus het nooit hierdie verwagting by Herodes gaan skep nie. Dit was sy eie verwagting, wat hy self geskep het. Hy was verkeerd. Maar ek denk ook, dat is iets wat ons moet hoor, in dit wat hier gebeur. Want wees nou maar eerlik, baie keer wanneer ons teleurgesteld word, dan word ons ook maar lelik. Ons doen ook maar goed wat ons nie moet doen nie. As iemand jou belofte maak en die belofte word nie nagekom nie, dan is die persoon onbetrouwbaar, die persoon is sommer een leenaar, die persoon, nee, moet niks met hom of met haar te doen kry nie. Weet, ons reageer baie keer self lelik. Nou, ironies genoeg sê vers 12, dat op daardie dag het Herodes en Pilatus vriende geword. Voorheen was daar kwaai vriendskap tussen hulle. Nou weet ek nie of een mens moet sê, hierdie is een klassieke geval van een vijand en een ander vijand en dieselfde vijand, en daarom word hulle vriende. Nee, weet, is miskien wat hier gebeur. Of is hierdie een tong in die kies? Eindelijk een mooi ding wat gebeur. Net nog iets positief wat voortvloei uit Jesus' kruis uit. Dat Jesus' kruis selfs vijande by mekaar kan uitbring.
Maar goed, dis sommer net 'n gedagte wat op julle los. Moet dit ook al sê, Herodes was teleurgesteld en nie 'n bietjie nie. En op hierdie punt wil ek graag drie redes met julle deel vir hoekom ek dink Jesus, God, waarskynlik vir mense 'n teleurstelling kan wees en hoekom mense ook dan op die einde van die dag kies om nie te glo nie. Dit is drie baie eenvoudige dinge, maar ek deel dit graag met julle. Eerstens, dink ek is dit omdat God nie altyd sê wat ons wil hoor hy moet sê nie. Nou kyk, die Bybel is 'n wonderlike boek. Daar is nie nog 'n ander boek in hierdie wêreld soos die Bybel nie. Daar is nie 'n boek wat so tydloos is soos die Bybel nie. Gaan kyk 'n bietjie. Baie van die goed wat in die Bybel staan is meer as 2000 jaar oud. Lang terug geskryf. Dit was in daai tyd relevant vir mense se lewens en vandag nog vir ons lewens ook. Ek en jy kan vandag nog in die Bybel gaan rondkrap, ons kan daar gaan lees, ons kan raad kry, ons kan troos kry, ons kan hoop kry, ons kan bemoediging kry, ons kan selfs wysheid kry, wat nog altyd wysheid is. Dis miskien 'n ou boodskap, maar dis definitief nie 'n verouderde boodskap nie. Die Bybel is 'n mooi boek, met mooi boodskappe. Maar die Bybel praat ook van goed wat mense soms ongemaklik laat voel. Ek meen, die Bybel praat van goed soos vergifnis en skulderkenning, en dis 'n moeilike ene. Dan bekering, dis net so moeilik. Die Bybel praat van straf. En as jy so 'n bietjie gaan lees, dan vertel die Bybel selfs dat God, die God wat die God van liefde is, ook soms kan kwaad word. Ons hou nie van daai prentjie van God nie, né? Ons verkies die mooie prentjie, ons verkies die genadige, die liefdevolle God. Die een wat kwaad word, nie so baie nie. Die Bybel vertel selfs vir ons van God soos naaste liefde. En weet jy wat, glo dit of nie, daar word selfs in die Bybel gesê dat ons vyande moet lief hê. Dis die tipe goed wat maak dat mense ongemaklik raak. Meer nog, dit skep 'n stuk teleurstelling by mense, want hulle het nie verwag dat daai moeilike goed, daai ongemaklike goed ook op hulle lewens van toepassing gaan wees nie. En kom ons sê dit nou maar. Ons hou ook nie altyd daarvan as ons besef hierdie goed is op ons lewens van toepassing nie. Ons hou nie altyd van dit wat God sê nie. Tweedens word mense teleurgestel omdat God nie altyd doen wat hulle wil hê hy moet doen nie. En ek het nou genoem dat God die God van liefde is, né, maar kan ek julle nog iets ironies vertel? Iets vreemd eintlik. Het julle geweet dat 'n groot klomp nie gelowiges, as ek seker met die ateïste daarby gooi, juis nie glo nie, want God is 'n God van liefde. Dit klink absurd. Maar hulle sê, ons kan nie glo nie, want ons kan nie glo in 'n God van liefde nie. En dan sê hulle ook, ons kan nie glo in 'n God van liefde nie, want 'n God van liefde sal nie toelaat dat die wêreld is soos wat hy is nie. Dat daar soveel pyn en soveel seer en soveel slegte goed in die wêreld is nie. Volgens hulle sou 'n ware God van liefde gekeer het, nie toegelaat het, dat daar sulke lelike goed in die wêreld gebeur nie. Maar die probleem is hulle vergeet van twee baie belangrike dinge. Ek dink ons vergeet ook soms daarvan. Hulle vergeet dat die hele wêreld met die sondeval vervloek is. Gaan kyk wat sê Genesis. Het staan daar. Dat selfs die wêreld dorings en distels en goed na vore gebring het, want die wêreld is nie meer die mooi paradys soos wat hy geskape was nie. Hy is ook geraak die sonde. En die ander ding wat mense ook vergeet is dat ons nie regtig liefde verstaan nie. Op sy beste is ons prentjie van liefde maar nog steeds 'n bietjie selfsugtig. En ek wonder julle seker wat ek hiermee bedoel.
Wat ik wil zeggen is dat God liefde baie beter verstaan als wat enige een van ons het ooit zou kunnen doen. God is zelfs in staat tot iets wat ons onvoorwaardelijke liefde noem. En ja, ons ken die woord. Ons het hem al gehoor en dalk al selfs gebruik. Ons weet wat het veronderstel is om te beteken. Maar geen mens was nog ooit in staat tot onvoorwaardelijke liefde nie. Ons het maar altijd een rede hoekom ons lief het. Altijd. En net omdat God nie liefde wys op diezelfde manier waarop partij mense dit verwacht nie, beteken nie dat hulle teleurgesteld moet wees nie. Inteendeel, Godse manier van dingen doen was nog altijd baie beter as wat die mens kon voorstel. Ek meen, in ons wildste drome kan ons nie eers dink aan dit wat God partij keer doen nie. En dit bring ons by die derde rede hoekom mense teleurgesteld is in God. En dis omdat God nie altyd is wie ons wil hy moet wees nie. En kom ek sê dit nou man, en dit is harde woorde hierdie. Maar kom ons sê dit. Onthou net, God is baie meer as net 'n wonderwerker. God is baie meer as net 'n Google search vir antwoorde. God is baie meer as net 'n sekuriteitswag. Hy is baie meer as net 'n broodwinner. God is alles, God is die alles. En het ons as mens, wat eintlik maar niks is nie, regtig 'n rede om teleurgesteld te wees in hy wat die alles is en nog steeds met ons moeite maak nie. Nog steeds vir ons lief is nie, ek dink nie so nie. Weet julle, hierin moet ons juist ook iets verstommend sien. En as ons terug by ons thema, daar is twee woorde in daardie thema wat ons moet sien. Die een is ja, teleurstelling. Maar Jesus is ook die verstommende. Ek meen, die feit dat God ons nie sommer net van die wêreld af afvee, omdat ons hierdie vermetelheid het, om sekere goed te verwag, om sekere goed te vra en op aanspraak te maak nie, ek dink dit is 'n wonder op sy eie. Dat God nie die mens net gesê, weet jy, ek is klaar met julle, daar gaan julle. Dis genade. Dis liefde. Ten spyte van die feit, dat die Here deur soveel pyn, soveel lyding, soveel bespotting op moes gaan, toe hy op aarde was, en dit deur mense se hande nie. Ten spyte daarvan, het hy vir daardie selfde hande gesterf. Ek het gesê, vandagse boodskap is so ietsie van 'n ironiese boodskap. Die grootste ironie is nie dat mense net die verkeerde verwagtinge het nie, maar dat hulle veel minder verwag van God as dit wat hy wil bied. Amen. Kom ons bely ons geloof en in ons traditie rondom die donker nagmaal wat ons baie keer op 'n donderdag het, gewoonlik op 'n donderdag het of dan uiteraard ook dan Goeie Vrydag, is het ons uit die diens uitgaan sonder 'n seënbede. Juist sodat wanneer ons Sondagmôre met opstanding Sondag weer inkom met vreugde daardie seën ontvang, maar kom ons bely ons geloof. Want dis juist ons geloof wat ons deur die moeilike tye dra. Die moeilike oomblikke, soos tussen Goeie Vrydag en Opstanding Sondag. Of dan ook die moeilike tye waarin ons onsself nou beleef. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees. Gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk,
die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen.